Ok, kom ons dink 'n oomblik hieroor. Stel jou voor, die wêreld soos ons dit ken, is besig om heeltemal uitmekaar te val. Oral is daar chaos, en dit voel asof daar nêrens 'n veilige plek oor is nie. Maar, wat as daar 'n geheime skuilplek is? 'n Plek wat eeue gelede al voorspel is. Dis presies waarna ons vandag gaan kyk. Ons gaan daai leidrade bietjie uitmekaar trek. So die groot vraag is dit. As alles om ons begin brand, is daar enigstens 'n plek waarin ons kan ontsnap. Die antieke tekste, hulle praat van hierdie ongelooflike gevaarlike tyd. Maar die vraag is daar 'n uitweg, 'n skuiling? Kom ons vind uit. Reg, voor ons nou begin soek na hierdie veilige hawe, moet ons eers verstaan presies waarteen ons te staan kom. Ons praat nie hier van 'n moeilike tydjie nie. Nee, die profeseë beskryf 'n tydperk so intens dat oorlewing amper ondinkbaar lyk. Kyk net hierna, hierdie vers uit Matteus dis nogal jesinkwekkend. Dit sê nie net dit gaan 'n bietjie rof wees nie. Dit sê letterlik niemand, hoor jy? Niemand sou dit maak nie, as God nie self ingegryp het nie. En let op, daardie dae word verkort vir 'n baie spesifieke groep mense, die sogenaamde uitverkorenes. En hierdie tydperk het 'n naam, die groot verdrukking. Jy kan dink aan dit as 'n 7 jaar lange wêreldkrisis. Maar, en hier is die ding, dis die tweede helfte, daai laaste 3,5 jaar, wat die ware nagmerrie is. Dis die tyd van intense vervolging waarvan Matteus praat. So, wat presies maak hierdie tyd so dodelik gevaarlik? Wel, dit kom alles neer op een ding, 'n ultimatum. 'n Keuse wat elke liewe mens op aarde sal moet maak, afgedwing deur 'n baie magtige figuur. Die boek Openbaring, hoofstuk 13, skets hierdie prentjie van totale beheer. Stap 1, 'n wêreldleier, die dier, neem oor. Stap 2, 'n standbeeld word opgerig en almal moet dit aanbid. Stap 3, en dis die skop. As jy weier, is dit die doodstraf. Maar as jy saamstem, kry jy 'n merk, die bekende 666, en sonder daardie merk kan jy niks koop of verkoop nie. Dis 'n stelsel wat jou nie net fisies beheer nie, maar ook jou siel in sy greep wil hê. En daar het jy dit, die uiteindelike dilemma. As jy weier, sterf jy. As jy aanvaar, verloor jy alles waarvoor jy staan. So, wat nou? Is daar regtig geen ander uitweg nie? 'n derde opsie, iewers. Dit klink heeltemal hopeloos, né? Maar, dis hier waar dit interessant raak. Want ten spyte van alles, is daar hierdie leidrade, weggesteek in die teks, van 'n geheime skuilplek. En dis waar ons nou dieper gaan delf. Die Bybel is nogal duidelik hieroor. Dit sê daar is 'n plan. 'n Plek wat spesifiek deur God self voorberei is. Spesifiek vir die mense wat weier om die knie te buig. So dis nie 'n gelukskoot of 'n toevallige ontsnapping nie. Dis doelgerig. Dis deel van die plan. OK, maar die vraag bly, waar is hierdie plek? Die Bybel gee ons nie 'n GPS-koördinaat nie. In plaas daarvan kry ons hierdie simboliese leidrade. 'n Plek deur God voorberei, 'n plek in die woestyn, 'n geheime kamer, 'n tabernakel. Dis amper soos 'n raaisel wat ons moet ontsyfer. Jy weet, hulle sê mos om te sien waarheen jy gaan, moet jy weet waarvandaan jy kom. En in hierdie geval is dit absoluut waar. Dit blyk dat die geskiedenis dalk nie die sleutel hou om hierdie toekomstige profesie te ontsluit. En hierdie vers uit Eksodus, dis die sleutel. Dink daaroor, die Israeliete het natuurlik te voet deur die woestyn getrek. Maar God sê, ek het julle op arensvlerke gedra. Dis 'n ongelooflike beeld, né? Dit praat van 'n bonatuurlike, goddelike redding en raai wat, presies daai selfde beeld duik weer op in Openbaring. Kyk net na die ooreenkomste. Tydens daai pla in Egipte, die Israeliete was heeltemal veilig in die land Gosen. Haal het die res van Egipte platgeslaan, maar in Gosen niks. Totale duisternis oor die hele land, maar in die Israeliete se huise was daar lig. Dis amper asof die geskiedenis vir ons 'n soort kleuterrepetisie gewys het vir wat in die eindtyd gaan gebeur. OK, so kom ons vat gou voorraad. Ons het die onmoontlike probleem. Ons het hierdie geheimsinnige leidrade en ons het die patrone uit die geskiedenis. Nou, kom ons pas al hierdie lerkaartstukke in mekaar en kyk wat die prentjie vir ons sê. En hier is waar die groot kinkel kom. Na al hierdie gesoek na 'n plek, 'n skuiling, 'n kamer, blyk dit die hele tyd het ons tot na die verkeerde ding gesoek. Dit is nie 'n fisiese plek op 'n kaart nie. So, as dit nie 'n plek is nie, wat op aarde is dit dan? Al hierdie simbole, die woestyn, die kamer, Gosen, hulle is almal skades van iets anders. Die blou druk, die oorspronklike model, is
Slegs Jesus Christus. Die antwoord is nie 'n waar nie, maar 'n wie. Volgens die bronteks is al daai plekke, Goshen, die tabernakel, die skuilplek in die woestyn, net simbole wat wys na die een ware uiteindelike plek van veiligheid, Jesus Christus self. En dit verander natuurlik alles, né? Die soektog is nie meer na 'n bunker iewers in die berge nie. Dit word 'n soeke na 'n dieper verhouding. So die laaste vraag is dit: wat is daai uiteindelike veilige hawe nie 'n plek is wat ons vind nie, maar 'n verhouding wat ons bou? Miskien gaan oorlewing op die ou einde nie oor waar jy is nie, maar in wie jy is.